nie vergewe nie. As jy die mense hulle oortredings vergewe, sal jou hemelse Vader julle ook vergewe. Maar ons is neig om daardie grudge te hou, daardie grudge te hou. Ek sê ek sal hom nie vergewe nie. As ek hom daar in die mall kry, dan loop ek by hom verby. Ek draai my kop weg, want ek wil hom nie sien nie. Hoe kan ek hom vergewe? Wat hy my aangedoen het, wat sy my aangedoen het. Ek draai my kop weg, man. Ek wil hom nie sien nie. Vader sit daar bo op sy troon en hy kyk af na jou toe en hy sê, my kind, ek draai my kop weg van jou af, want ek wil jou ook nie sien nie. Om vergifnis te beoefen is noodsaaklik vir genesing van verhoudings. Dis hoekom die kerk leeg is. Daar is geen verhouding met Jesus Christus nie, want hulle wil nie hulle medemens vergewe nie. Hulle wil nie hulle mede